Goeiemôre graad 12s. Ons kyk na kontemporêre ekonomiese kwessies. Julle het 'n paar huiswerk goedjies om te doen. Dit gaan maar meestal fokus op inflasie en toerisme. Dis baie lekker werk en dit word baie gevra in ou vraestelle. So dit is iets waaraan julle kan fokus, waarop julle weet julle kan punte op kry in die eksamen. Aangesien nou nie Junie Julie eksamen is nie. Asseblief maak seker dat julle hierdie werk doen. Dis regtig uiters belangrik. Eerste vraag, noem twee maniere om inflasie te meet en dan twee, hoe kan klimaatsverandering landbouproduksie beïnvloed? Dit kan nou 'n positiewe of 'n negatiewe impak hê. Dan bestudeer die grafiek hieronder en beantwoord die vraag wat volg. Verbruikersprysindeks of hooflyn inflasie is die stippellyntjies. En kerninflasie is die donker gestreepte lyn. Die eerste vraag oor die grafiek, watter een van die twee tipes inflasie is die amptelike inflasiekoers 3.2.2? Wat is die inflasie teikengrens wat deur die SARB vasgestel word? 3. Watter effek sal 'n stygings in rentekoerse op die neiging van die verbruikersprysindeks kromme hê? En dan 4, hoe sal inflasie die betalingsbalans negatief beïnvloed? Dit gaan maar gaan oor invoere en uitvoere. 3.4 bespreek kortliks die begrip produsente prysindeks of PPI. Verduidelik die gebruike van koste voordeel ontleding 8 punte. Dan kyk ons na 'n grafiek oor hooflyn inflasie. Klassifikasie van individuele verbruik. Die eerste vraag, wat word onaangepaste VPI syfers genoem? 3.3.2, hoekom is die gewigte van die items in die mandjie goedere belangrik? 3, hoekom sou jy voedsel by die verbruikersprysindeks mandjie uitsluit wanneer kerninflasie bereken word? En dan 4, lewer kommentaar op die uitwerking van die allesomvattende verbruikersprysindeks op die verbruiker het. En dan 8 punt vraag, ekonomiese voordele van toerisme vir die owerheid en infrastruktuurontwikkeling. Volgende vraag, gee enige twee voorbeelde van vervoerinfrastruktuur wat vir toerisme benodig word. Ons het in die vorige les daaroor gewerk. 2. Hoe kan 'n daling in inkomstebelastingkoerse tot vraagtrek inflasie bydra? En dan bestudeer die uittreksel hieronder en beantwoord die vraag wat volg. Hooflyn en kerninflasie. Die verbruikersprysindeks is 'n belangrike instrument om hooflyn inflasie te meet. Hooflyn inflasie het in Junie 2016 van 5.8% tot 'n piek van 6.4% in Desember 2016 gestyg, sonder enige aanduiding dat dit gaan afplat. Die vernaamste rede daarvoor was die stygings in mielie en koringpryse wat deur die ernstige droogte veroorsaak is. Die stelselmatige stygings in beide hooflyn en kerninflasie, ondanks 'n swakker geldeenheid, dui daarop dat inflasieverwagtinge goed geanker bly, alhoewel dit by die boonste punt van die 3 tot 6% teikenspektrum is. Eerste vraagie, identifiseer die indeks wat gebruik word om Suid-Afrika's inflasiekoers te meet. Gee die hoofrede vir die stygings in die verbruikersprysindeks inflasie hierbo. 3.2.3 beskryf kortliks die term kerninflasie. 4. Hoe kan die Suid-Afrikaanse Reservebank verseker dat die VPI binne die 3 tot 6% teikenspektrum fluktueer? En dan 3.2.5 bereken die persentasie verandering in die inflasiekoers tussen Junie 2016 en Desember 2016, toon al jou berekeninge. Dan 8 punt vraag, hoe doeltreffend is inflasieteikens in Suid-Afrika om prysstabiliteit te verseker? Baie belangrike vraag. Volgende, noem enige twee voorbeelde van items wat herwin kan word. 2, hoe kan toerisme die omgewing negatief beïnvloed? En dan lees die volgende berig sorgvuldig en beantwoord die vraag wat volg. Versteekte edelstene, die toekoms van toerisme. Die 2016 toerisme in Daba, die versteekte edelstene sone,
het producten en diensten van Suid-Afrikaanse klein, medium en micro grote ondernemings tentoongestel. Oor 3 dae het hierdie besighede netwerkgeleenthede gehad met kopers uit die uithoeke van die wêreld. Werkswinkels was aangebied wat hulle die nodige kennis en gereedskap verskaf het, hoe om die mark te betree, en hulle kon ook hul stories met die globale media deel. Die en daarby het spesifiek 70 KMMO's gekies vir hulle unieke en oorspronklike ware, wat Suid-Afrika uitgebeeld het as 'n toeriste aantreklikheid tydens die uitstalling. So wat 20 KMMO's het gefokus op die landse avontuur aktiwiteite. Kyk 3.2.1, hoeveel KMMO's was gekies om Suid-Afrika se uniekheid en oorspronklike Suid-Afrikaanse toerisme profiel uit te stel. 2, noem 1 voordeel wat KMMO's geniet het tydens die Indaba. 3, watter uitdagings ondervind KMMO's normaalweg in die toerismebedryf? En dan 4, hoe kan KMMO's in die toerismebedryf die Suid-Afrikaanse ekonomie ontwikkel? En dan baie belangrik 8 vraag, hoe baat die regering by toerisme Suid-Afrika? Alhoewel daar 'n aansienlike effek is as landbouvoedsel aan restaurante verskaf en vervaardiging wat voertuie vir vervoer verskaf. Ons kyk na die direkte bydrae tot die BBP. Statistiek Suid-Afrika toon dat inwaartse toeriste in 2010 69 biljoen rand bygedra het en binnelandse toeriste 99 biljoen rand wat 168 biljoene bydra omtrent 3% van Suid-Afrika se BBP. Indirekte bydrae tot BBP. As die indirekte bydrae bygevoeg word, dra toerisme omtrent 7% by tot die BBP. In ontwikkelende ekonomieë is die sektor verantwoordelik vir omtrent 40% van die BBP, terwyl dit verantwoordelik is vir meer as 65% van die BBP in ontwikkelde lande. Suid-Afrika is soortgelyk aan die van ontwikkelde ekonomieë en dienste dra meer as 67% van die BBP by in 2011. Armoede, toerisme word wyd erken as een van die vinnigste en mees effektiewe herverspreidingsmeganismes in ontwikkeling. Dit bring ontwikkeling na arm mense in plattelandse gebiede. Toerisme bied 'n alternatief vir verstedeliking en laat mense toe om steeds as familie 'n bestaan op die platteland te maak, waardeur vroue en kinders ook bemagtig word. Byvoorbeeld begin 'n kleinskaalse toerisme onderneming wat op gemeenskap bates konsentreer, byvoorbeeld woude, parke en riviere. Externaliteite, die vinnig groeiende toerismebedryf kan positiewe en negatiewe invloede hê wat tot ver in die toekoms instrek. Hoewel toerisme groot inkomste gee, kan dit ook onnodige skade aan die omgewing aanrig wat die basis van die nywerheid kan benadeel. Soos alle ander ekonomiese bedrywighede, gebruik toerisme hulpbronne en produseer afval. Dit skep omgewings, sosiale en kulturele koste en voordele. Vinnige groei in toerisme wat op korttermyn voordele afgestem is, het gewoonlik meer negatiewe as positiewe gevolge. Tradisies en kultuurwaardes verval, skade aan terreine en die natuurlike omgewing. Dan kyk ons na omgewing. Toeriste aktiwiteite skep omgewingsstres. Permanente herstrukturering van die omgewing wat belangrike konstruksiewerk insluit. Afvalprodukte soos biologiese en nie-biologiese afval wat visproduksie kan benadeel. Direkte omgewingsstres veroorsaak deur toeriste bedrywighede soos vernietiging van koraalriwe. Effek op bevolkingsdinamika soos migrasie en groter stedelike digtheid. Dan kyk ons na indiensneming. Toerisme het 'n groot uitwerking op indiensneming en dit bedra tot 1,18 miljoen werkers in 2011. Toerisme is die wêreld se grootste verskaffer van werksgeleenthede en wel om die volgende redes. Toerisme is arbeidsintensief, meer werk kan geskep word met elke eenheid kapitaal belê in toerisme as in enige ander nywerheid en toerisme gebruik baie vaardighede.
Dit strek van rekenmeesters en haarkappers tot toergidse en spoorsnijers. Verskeie vaardighede word benodig in toerisme. Toerisme kan vinnig werksgeleenthede skep. As 1/4 van ondernemings wat toeriste akkommodasie in Suid-Afrika verskaf, kunstenaars begin gebruik om gaste te vermaak, kan daar binnen 1 paar dae werk aan duisende kunstenaars verskaf word. Nou kyk ons na 'n huiswerk langvraag wat jy vir my ook kan doen. Inflasie is 'n verskynsel waarmee baie lande wêreldwyd gekonfronteer word. Ondersoek in besonderhede die oorsake van kostedrukinflasie en was Suid-Afrika se inflasieteikenbeleid voordelig vir die ekonomie? Motiveer jou antwoord. Baie dankie graad 12s. Maak asseblief vir my seker dat jy jou werk sal doen. Ek sal dan nou vir jou die werk of die huiswerk gee tot en met die 5de is woensdag, tot en met maandag die 9de sal ons dan die werk bespreek. Maak ook asseblief my seker dat hierdie 2 langvrae wat ek met jou bespreek het vandag ook in jou skrif gedoen sal wees. Haal die belangrike goed uit en som dit vir jou op sodat jy weet jy het 26 punte per langvraag. Baie dankie graad 12, lekker dag verder.